Goedemorgen, broeders en zusters. Baie hartelijk welkom aan alle gasten wat vanmorgen samen met ons hier in de eredienst is. Ook allemaal wat samen met ons luister op die internet vanmorgen, wat ook samen met ons in die week in YouTube gaan luister. Baie, baie welkom. Kom ons begin en ons sing saam lied 415 vers 1 en 3 en dan skrifberuiming 1-1 vers 1 en 2 en Psalm 103, die tweede beruiming, die eerste en die 7e en die 8e verse. Thank you.
ons hulp is in die naam van die Heere wat die hemel en die aarde geskape het en wat getrou bly tot in ewigheid. Geliefde broeders en susters, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader en van die Heere Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan dan, sing ons voordat ons geloof bely Psalm 92 en daarvan die eerste en die tweede verse. Liefdes van die Here, kom ons bely na ons geloof en elkeen van ons sê dit opreg so in ons eie harte saam. Ek glo in God die Vader, die almagtige skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en die angste van die hel tot in die dood deurgemaak het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewendes en die dooies. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die liggaam, en 'n ewige lewe. Liefdes, ons gaan luister na die wet van die Here, soos wat die Here dit vir ons gee in Exodus 20. En dis 'n wet wat vervul is, dis 'n wet wat ons vry maak, dis 'n wet wat in Christus vervul is, al twee die tafels, want hy het sy Vader lief gehad bo alles. En hy het vir ons lief eintlik meer as homself gehad. En met die oog op die aanhoor van die wet van die Here, gaan ons sing Psalm 46 en daarvan die sesde vers, waarin ons sê, God is 'n toevlug in die nood, 'n rots wat altyd vas bly staan. Kom ons sit net so en dan sing ons dit saam, die eerste en die sesde verse. Oh.
waar het ons naar die wet van die Here geluister het, sing ons lied 417 en daarvan die eerste en die tweede verse. Jezus, ons eer u opgestane Heer, omdat u oorwin het, sal ons triomfeer. Hoe was ons gebonden? Hoe was ons verkneg? U bevry tot leven, baan voor ons die weg. Jezus, ons eer u opgestane Heer, nou het onze toekomst. Leven bij ons Heer. Want dit is wat die Heere Jezus voor ons verdien het, door hierdie wet te vervul. En daarom kan ons die vreugde van die opstanding saam besing, ons staan terwijl ons dit sing, na die wet van die Heere. Toe het God al hierdie geboeie aangekondig, ek is die Heere jou God, wat jou uit Egypte uit die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag jou hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Heere jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Heere jou God nie misbruik nie, want die Heere sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Heere jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Want die Heere het in ses dae die hemel en alles daarin gemaakt, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin, en op die sewende dag het hy gerus. En daarom het die Heere dit as een gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lang bly woon in die land waar die Heere jou God aan jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreuk pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie, jy mag nie iemand anders sy huis begeer nie, jy mag nie sy vrou begeer nie, ook nie 'n slaaf of 'n slavin, 'n bees of 'n donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Geliefdes, ons gaan vanmorgen verder in die kort reeks wat gaan oor die lewe van Elisa.
En ons gaan saam lees uit 2 Konings 4 en daarvan vers 1 tot en met 7. 2 Konings 4 vers 1 tot en met 7. Ons wil nie luister na die Here sonder dat ons bid en smeek om sy gees nie, en daarom gaan ons nou eers so sit en saam bid. En direk nadat ons gebid het, is deel van ons gebed as het ware, sing ons vir die Here sy woord terug, Psalm 25, die tweede vers, waarin ons vir die Here vra, leer ons die regte weë, wys ons die regte pad aan, maak ons hart genee om met lus daarop te gaan. Wil my deur u waarheid leer, lei my dwalende gedagte, want u is my heil, o Heer, u is ek altyd te wagte. So is deel van ons gebed, Psalm 25 vers 2. Kom ons bid saam. Here ons God, ons het nie vrymoedigheid om met ons eie krag te luister. Want Here, ons ken onsself. En ons kan met vrymoedigheid bely voor u, dat in onsself is daar niks goeds, en onsself is ons nie in staat om u te dien. Maar alleen wanneer die Gees in ons werk, dan het ons hierdie diep behoefte om u te loof en te prys, nie net met ons lied, nie net Here met ons belydenis, maar ook met die manier waarop ons luister. Want dan luister ons as 'n liggaam, as 'n bruid, as 'n gesin, na ons Vader, na ons Here, onder leiding van die Gees. En daarom smeek ons u, gee u Gees aan ons Here, maak ons ore oop, maak ons vir hart ontvanklik, maak ons verstand, verlig, verander ons, Here. Verander ons, dat ons u eer soek in die eerste plek, dat het nooit gaan om mense, en ook hier in die oomblik, nie om ons gaan, maar om u te aanbid, om u groot te maak, om u naam te loof en prys. Ons dankie, Here, dat die woord een nieuwe boek is in een baie, baie ou wereld, dat die Gees die woord vir ons oopmaak, en dat ons mag lewe, en dat het vast en seker vir ons is, en dat ons nie hoef te twyfel. U weet, Here, ons wil doen wat u sê, maar ons, soos Paulus, die goeie wat ons wil doen, dit doen ons nie, die slechte wat ons nie wil doen, dit doen ons. Daarom vra ons, u vergewe ons, ook in hierdie tyd, aanvaar ook ons gebed deur u Gees, ons gebedsmiddelaar. En Here, gee dat ons u sal eer, elke moment van ons leven, in die naam van ons Here Jesus Christus, ons Koning, ons Heiland, ons Verlosser, die een wat ons niet maak, bid ons dit. Amen. Ons lees saam uit 2 Konings 4 en daarvan vers 1 tot en met 1 tot en met 7. Het gaan oor die weduwee se olie. 'N vrou van 'n profeet met haar nood by Elisa kom kla. My man is dood. En hy weet self dat hy die Here gedien het. En nou het die skuldeiser gekom om hy twee seuns te vat en hulle as sy slawe te maak. En Elisa het vir haar gesê, ek sal jou help. Sê vir my, wat het jy in jou huis? Sy het geantwoord, ek het niks in die huis nie, behalwe 'n erdekannetjie olie. En hy het toe gesê,
en leen nou bij al jou bure leë kruike en sorg dat jy nie te min leen nie. Dan gaan jy jou huis in, maak die deur achter jou en jou seuns toe en gooi elkeen van die kruike vol olie. Soos elkeen vol word, moet jy hom wegpak. Sy is van hom al weg. Sy het die deur achter haar en haar seuns toegemaak. Soos hulle die kruike na haar toe aangedraad het, sy hulle volgemaak. En toe die kruike vol was, sê sy vir een van haar seuns, bring vir my nog een kruik. Maar hy het gesê, dat is nie meer een kruik oor nie. En toe daar nie meer olie uit die kannetjie gekom nie. En sy het by die man van God aangekom en dit vir hom vertel. En hy het gesê, gaan, verkoop die olie en betaal jou skuld. Jy en jou seuns kan dan leef van wat oorbly. En in die kort reeks oor Elisa het ons, nou is dit die derde preek hieroor, en het ons in die eerste preek gesien dat die belaglikheid van werklike geloof, as het ware die onverklaarbare wonder van geloof, waar Elisa, wanneer hy deur Elia geroep word en sy kleed kom oor hom, dat hy die osse slag en dat hy die ploe verbrand. Dat hy as het ware alles wegvat van die ou lewe, sodat hy nie weer daarop gaan nie. Dit was die eerste preek, dat vernietig dit wat jou van God af weghou. En dan die tweede preek was, God is getrou. En dan die verwachting wat daar was, van, ons sal onthou, grouslote. Twee sondae terug, grouslote, in die woestijn, in die soutvallei. En God stuur water uit die woestijn en het maak het vol in oorwinning en lewe. En al sien ons nog nie wat die Here doen, moet ons ook bereid wees om slote te grou. En vandag, sê die Here, versamel leë bottels. Versamel leehouers, want hy maak vol. Ons lewe is baie vol dinge. Ons lewe is vol negatiewe boodskappe. Ons lewe is vol dinge wat ons lees, wat ons sien, wat ons hoor. Ons lewe is onseker. Mense vandag is moeg. Hulle sê, ek het min tyd, ek het min energie. En baie mense aan die einde van die jaar is op iets van 'n geestelike laagtepunt. En vra maar, die jaar het so vinnig verby en ons half bekommerd oor die laaste stukkie wat daar oor is en wat gaan nou nog gebeur. Miskien net oor hierdie gedeelte, die agtergrond hiervan, ons weet dat op hierdie stadium met die koning en die meeste van die volk het glad nie die Here God gedien nie, hulle het Baal aanbid en Baal was die een wat was nog sy pa en ma se konings en dit was vir in die tyd wat Elisa opgetree het. En dan wanneer die hierdie gebeurte plaasvind, dan weet ons, Hoekom hierdie geskiedenis so besonder is dat daar was die profete van daardie tyd, was die profete wat in alle openheid kon getuig oor die Here en sê wat die Here wou hê nie. Dit was mense wat moes wegkruip, mense wat nie kos gekry het, wat deur al moes het in die geheim versorg moes word. Iets van ondergrondse profete, want hulle sou doodgemaak word. Ons weet op 'n stadium dan is allemaal moedeloos en dan sê Elia vir hulle, maar daar is klomp profete wat in die grotte kos kry. En dis in die omstandighede wat die profete se vrou dis na Elisa toe kom. En sy was in finansiële nood, ons besef dit, haar man was dus 'n profeet. Volgens die Joodse oorlewering was dit Obadja. Ons weet, vir die kinders wat nie weet nie, en vir sommige groot mense wat nie weet, daar is selfs 'n Bybelboek met die naam Obadja in die Bybel. So as jy nie geweet het nie, gaan lees dit gerus. Volgens Joodse tradisie en oorlewering was hierdie Obadja se vrou. Want ons besef dat Obadja was die een wat hierdie profete kos gegee het en gesorg het vir hulle. Obadja was die een wat vir soveel profete gesorg het. En toe hy sterf, dan sê hulle, dan was sy vrou nou in die skuld gewees. En dan, omdat hy soveel weggegee het, het hierdie situasie gewees. En ons besef dat in daardie tyd was die kultuur nie dat vrouens gaan werk nie. En wanneer daar geld geskuld word, kon hulle in die Joodse tradisie van Moses se tyd af, kon hulle die kinders of 'n familielid gevat het, en mag hulle hierdie familielid gebruik het as 'n slaaf, moes hulle anders hanteer het as 'n gewone slaaf, maar in die laaste dag van die 6de jaar,
moes hierdie persoon vrygemaak word. So dit was die gebruik. Met ander woorde, sou daar die skuldeiser nou die kinders kom haal, dan sou hy die twee seuns na 6 jaar moet vrymaak. Maar wat gebeur wanneer die volk nie die Here dien nie? Wat gebeur wanneer jy Baal aanbid? Dan weet hierdie vrou, sy gaan haar seuns nooit weer sien nie. Want dan is die Here God se reëls nie meer daar nie. Dan word hierdie kinders weggevat. Met ander woorde, hierdie was meer as net hongerte. Hierdie was iets om haar kinders te red van 'n toekoms. En u weet, hoe is 'n vrou wat alles sal doen vir haar kinders. En die twee seuns wat slawe sal word, totdat die skuld betaal is. Liefdes, en baie keer gebruik die Here God dinge wat moeilik is, omstandighede, gebeurtenisse, om 'n mens te laat groei. Om 'n mens in jou lewe nader na die Here te bring. En dan gaan sy na Elisa. Dis die enigste plek waar sy kan gaan. Sy gaan eintlik na die verteenwoordiger van die Here. Sy gaan na die Here en sê, help my. Of wat moet sy doen? En dis nie Elisa wat sê nie, ek sal aan jou dink, ek sal vir jou bid nie. Hy sê, nee, hoe kan ek jou help? Hoe kan ek jou prakties help? Liefdes, en dis belangrik, want baie keer, dan sê ons vir mense, allemaal van ons, ek sal aan jou dink, ek sal vir jou bid. Baie keer het mense net 'n bietjie praktiese hulp nodig, het hulle net iemand nodig om langs hulle te staan. En dan kom Elisa met 'n vraag wat eintlik baie vreemd, sy vraag, wat het jy in jou huis? Liefdes, as die Here God werk, gaan hy baie keer met wat jy alreeds het. Gaan hy met dit wat dalk nie vir jou so belangrik lyk nie. Vrou antwoord, wat baie mense antwoord, het niks in die huis. Het is een vrou wat voor haar vol klerekast staan en sê, ek het niks om te dra nie. En net die mans gaan lag hieroor. Broeders en sisters, maar dis precies, as een mens in nood is, as dinge moeilik gaan, dan sukkel een mens baie keer om die Here se werking, om die klein dingetjies van sy genade in ons lewe te sien. En hierdie vrou is maar typies dit wat ons is as het moeilik gaan. Ons fokus op dit wat ons nie het nie. Op dit wat verkeerd is, op dit wat nie goed gaan nie. Die Here Jesus Christus fokus eintlik op dit wat die mense nie het nie. As hy sy eerste wonder doen dan doen hy dit by 'n troue waar daar nie wyn is nie. Waar die kanne leeg is. 'N huweliksfees in Kana. Die Here word nie afgesit as ons sê, maar ek het niks. En hy verstaan ons, hy ken ons hart as ons moedeloos is. En hy sien baie keer die leegheid in ons lewe. Die Here God spesialiseer om leegheid vol te maak. Hy spesialiseer om, wanneer ons leeg voel, sy gees in ons te gee. Hy het die oplossing vir leegheid. So, miskien moet 'n mens in sulke omstandighede iets leer by dit wat ons uit hierdie gedeelte kry. En dat die mens maar 'n bietjie ophou om te sien wat ons nie het nie. Maar dat ons sien wat ons het en wat het ons. En miskien moet ons die vraag anders maak. Nie wat het jy in jou huis nie, maar wie het jy in jou huis? Wie het jy in jou lewe? Kom ons maak dit Nuwe Testamenties. Want ons het baie meer as wat ons ooit kan dink. Ons het 'n erfenis wat niemand van jou kan wegvat. Ons het geloof wat die Here gee. Ons ontvang sy genade elke dag. Hy stort sy liefde op ons uit. Hy sorg vir ons. Hy is 'n Vader. Hy sê nie dat het nie sleg sal gaan. Hy sê nie dat Obadja nie sou doodgaan as dit Obadja was. Hy sê nie dat as jy 'n gelowige is, dat jou kinders goed sal hê vir ewig. Hierdie krisis wat kom, bring die Here. Vir die Here gaan het nie oor wat jy het nie, maar wie jy het. Wie is in jou huis? Wie het jy in jou lewe? En daarom moet ons miskien as Nuwe Testamentiese gelowiges nie kyk wat ons nie het nie, want jy weet, ons advertensieveldtogte in hierdie wêreld gaan so, dit sê vir ons wat jy nie het nie. En as jy nie dit kry nie, dan kan jy nie gelukkig wees nie. As jy nie so lyk nie, as jy nie so dink nie, as jy nie so maak nie, sal jy nooit geluk hê nie. God sê, jy is myne, jy behoort aan my, ek is die een wat by jou is.
En baie keer dan het ons hierdie syndroom van die weduwee en sê, dat is niks. Liefdes, gelovige kan nooit sê, dat is niks, want daar is altyd genade, daar is altyd liefde. Maar die weduwee sê, ek het een bykie olie in een kruik. Ons weet, olie is waardevol in die tyd gewees, dit was kos gewees, dit het lig gegee, het daarmee as kersen gebruik, as het ware, as olielampen gebruik, en dit was helend. En dis al wat sy het, en op die ouene, dit wat vir ons nou niks lyk, gebruik die Here om in oorvloed vir ons te gee. Gelukkig doen God baie met 'n bietjie. Gelukkig doen God baie met 'n bietjie. Lees ons nie in die Nuwe Testament, as daar 5000 mense sit, 5 broodjies en 2 visies, 12 mandjies bly oor, as 'n mens die bietjie wat jy het, in die hand van die Here vertrou, word dit baie. Geliefdes, partykeer sê ons, maar hoe kan die Here my gebruik? Ek het dan so min geloof. Ek is so klein deeltjie van die liggaam. Daar's belangriker dinge, daar's harte en daar's allerlei organe wat dit kan doen. Geliefdes, God gebruik 'n bietjie om baie reg te kry. Vanoggend sê baie mense in die lewe, ek het te min tyd, ek het te min energie. Die Here vra vir jou, wat het jy in jou lewenshuis? Wat het jy in jou lewe wat hy kan gebruik, wat hy kan in oorvloed doen? Eens toe vra Moses vir die Here, vra die Here vir hom, wat het jy in jou hand? Want daarmee sou hy baie dinge reg kry. Het was 'n staf. Geliefdes, die Here vra nie, wat het jy nodig nie? Kom ons maak 'n lysie en ons gaan koop dit en kry dit vir jou nie. Die Here sê, wat het jy klaar? En ek dink, dis 'n totale ander gedagte wat 'n mens in jou lewe moet saamvat, onder leiding van die Gees. Want dit wat God nou al vir jou gee, is genoeg om te gebruik in sy koninkryk. Daar is nie een mens met te min tyd nie. Want allemaal kry dieselfde hoeveelheid. Dis alles Godse tyd. En dis die eerste ding van hierdie hele wonder. Dis die eerste vraag waaroor ons moet besin as gelowiges, as mense van 2017. Wat het jy in jou huis, in jou lewe? En nie wat het jy nie. En hoe min daar is. Maar wat het jy? Liefdes, en een gelowige het alles. Ons het 'n Vader. Ons het 'n middelaar, 'n seun, ons het 'n Gees wat lewe gee. Gelowige is nie armsalige, wat een kant sit en sê, sies tog, almal is teen my nie. Inteendeel, het is mense wat lewe het, wat uniek is, Godse kinders. En dan, in die tweede plek, vertrou die bietjie wat jy het, toe aan God. En dan die opdrag aan die vrou, gaan soek leehouers, gaan soek leehouers en nie net een of twee, daar bestaan, sê staan letterlik, moet nie min gaan vat nie, gaan soek nie net een of twee nie, want dit was die enigste limiet wat daar was in hierdie olie wat sou kom, hoeveel sy by mekaar gemaakt het. As sy een of twee by mekaar gemaakt het, sou dit nie kon werk nie, sou dit te min gewees het nie. Geliefdes, hoeveel plek is daar in jou lewe wat leeg is, sodat die Gees daarin kan kom. Want partykeer is ons lewe so vol, so onbeskryflik vol. Hy sê eintlik vir hierdie vrou, gaan versamel leegheid, want ek wil die leegheid vol maak. God kan ons nie gebruik as ons lewe vol van onsself is nie. As ons net ons eie nood en ons eie mens wees en alles wat om ons draai raak sien nie. God kan ons alleen gebruik wanneer ons leeg is en sê, Here, ek het niks. Iets van 'n fariseerende tollenaar gelykenis, u ken dit. Die een wat sê, maar ek is so bly, ek is hier so in die hele lys opnoem van wat hy doen. Teenoor 'n ander een wat op sy bors slaan en wat sê, ek het niks, wees my arme sondaar genadig. God kan nie een houer vul wat klaar vol is nie.
En dit laat ons, dit is die tweede punt van hierdie preek. Wat maakt jouw leven vol? Wat maakt die leegheid vol? Want ons het net nou gesê, die wereld sê om jou leegheid vol te maken, het jy dit en dit en dit nodig. Moet jy so lyk, moet jy dit besit, moet jy dit ry, moet jy daar woon, moet jy so ruik en dit moet jy eet. En dan is jy reg. En dan ga jy vir lang lewe. En dan ga jy vir ewig jong bly. Geliefdes, dit is nie wat die Here sê nie. Die Here sê, ek spesialiseer om leë dinge vol te maken. Ek gooi in 'n Petrus, wat my verloon het, wat huil en sê, u weet dat ek u lief het. Gee hy sy geest, dat hierdie man sal uitborrel en dat het sal oorvloei. Want dis die idee, dat die kruik wie ons is, al het ons barse, al het ons krake, dat uit ons olie sal oorvloei na ander. Die vrou gooi tot die flesse vol is. Dan sien ons, dit wat een mens het wat min is, maak die Here baie. Hy gee meer as wat sy nodig het. Hy koop haar seuns vry en hulle mag lewe. Geliefdes, wat besonder is, die Here gee nie spesifikasies nie. En as moderne lewe vra ons, wat moet ons dan kry? Hoe moet die kruik lyk? Hoeveel moet hy vat? Hoe lang moet hy wees? Moet hy toemaak? Die Here God sê, kry net leeg goed. Liefdes, ons leven in een wereld vol leekruike. Ons leven in een wereld vol baie leekruike. Alhoewel hulle dink hulle is vol. En jy is die olie wat die Here wil gebruik om die kruike vol te maak. Jy is die een wat brood van die leven het om uit te deel. Jy is die een wat lig het om uit te deel. Jy is die een wat wat helend kan wees in die leven van ander. Baie keer dan wil ons onszelf sien as die weduwee. En dink hoe min ons het. Terwyl God sê, jy is in my koninkryk, ek wil jou gebruik. Aan die kruis is daar twee mense langs die Here Jesus. Aan beide kante, die een is vol van wraak en woede en haat. En die een is leeg. En sien die Here vir wie hy regtig is. Wat er een het in die paradys gekom? Wat soek ons in hierdie wereld? Ons soek baie keer dit wat die wereld vir ons voorhou. En ons denk as ons maar dit het en dit het, is ons gelukkig, terwyl ons regtig olie het. Terwyl ons meer het as olie, terwyl ons die lig in ons het, die geest van God, levende olie, terwyl ons salvingsolie, terwyl die Here ons troos en by ons is as ons alleen is. Terwyl die Here ons voed met brood wat manna is wat vir ewig hou. Liefdes, die Here kom vanmôre en hy sê, hy vra nie wat het jy nie in jou huis nie. Hy vra nie wat het jy nodig nie. Hy sê, sien jy wat ek vir jou gee? As hy met sy kerk werk, ons het 12 mense wat hy uitstuur. Kom ons begin nog voor dit. As hy die wereld wil red, dan sit nie 'n leermag. Dan sit 'n arme man uit Nazareth op 'n donkie. Dan sit een mens. Die Here God werk met klein en min om 'n seëning vir ander te wees. Wat het jy in jou huis? Jy het geloof. Het is lig. Het is helend. Het is salwend. Het is voedsel vir jou gees. Wat het jy vir die toekoms? Jy het lewe tot in ewigheid. Bo alles. Wie het jy in jou huis? Want jy is die tempel van God. Ons het die gees. Sal ons dan nog vra maar, en sê ek het niks, ek het te min, ek het oorvloed. Amen. Kom ons bid saam.
Heere ons God, U ken ons en U weet ons dink. Ons is Adam en Eva, ons het 'n tuin vol vrugte om ons. En as daar een waarvan ons nie mag eet, en dis wat ons soek, want ons sien net daai vrug raak. Vergee Heere, dat ons sal soek na U. Dat ons genoeg ruimte in ons lewe het, dat U ons voller en voller en vol kan maak, dat die ou mens weggaan. Dat ons hom sal kruisig, sodat daar meer lewe sal wees vir die nuwe mens. Ons dankie Heere, dat U 'n klein bietjie gebruik, en dat U die olie van die lewe uitstort in ons, dat U Gees in ons is. Geer dat ons al oorloop en die leeflesse wat U op ons pad bring van ons omgeving, dat ons dit sal volmaak. Geer dat ons sal ophou om te sien wat ons nie het. En dat ons sal ophou om te kla, maar dat ons sal dank en loof en prys vir wie ons wel het. Dus dankie Heere vir die wonder van geloof, vir die wonder van U genade. Wil U ook nou met ons elkeen wees in hierdie dag en hierdie week wat kom, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied. Verbreek Heere die werke van die Satan, verbreek ons ouwe mens, die druk van die wereld, en trek ons oë op na U, ons hoof, ons koning, ons Heere. Ons dankie vir die lig op ons pad. Ons dankie vir die Gees wat U gee, vir die bevele wat U gee aangaande ons aan U engelemagte. Ons dankie dat ons nooit alleen is, maar ons dankie bo alles vir U, vir wie U is, ons Heere, Abba, Vader. Amen. Geliefdes, as geleentheid om die liefdegawe af te dra, maar voordat ons dit doen, moet ons net vir Pietie ontslag gee as diaken. Sy gaan nou geopereer word en vir 'n hele paar maande buite aksie wees. Pietie, miskien moet jy net opstaan. Ons gee ook aan jou as diaken ontslag en ons bid dat die Here se seën by jou sal wees. Dankie vir die werk wat jy gedoen het en in sy koninkryk gedien het, maar ook baie seën vir jou verder in die tyd. Broeders en susters, as ons afskeidslied na die liefdegawe wat ons kan afdra vir diegene wat nie so bevoorreg is soos ons, dan sing ons Psalm 91, die eerste, die tweede en die sesde verse, terwyl ons staan.
Liefdes van die Here, ontvang nou die Here se seën en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met u almal. Amen. Liefdes, afkondigings namens die kerkraad, die volgende week is aan dienst, Semio Park 1 en 2 en voorbij. Dan het ons vorige week een attestaat gekry van broeder Stefanus Mkutsie uit George. Ek wonder of hy vandag hier is. Het lyk nie vir my so. As hy hier is, steek net jou hand op. Ek Julle klomp besoekers, ek gaan nie weet nie. Goed, ons sal weer probeer, ek en Marie sal hom probeer opspoor om te hoor. Dan, by die deur is daar nog Kompas Plus, wat vir die reformatie gedruk was, baie besonder. Neem dit, of as jy dit graag vir iemand wil neem en saamgeet, dit is besonder. Komende sondag het ons gemeente eten, want kyk, ons het ons nou nagmaal oor twee naweke, so dit is die voorbereiding komende sondag. En ons gemeente eten is, vir allemaal wat nou nie weet nie, jy bring jou eie eet, gerei en alles, en dan een vleis en een slaai en een nagereg, en dan eet ons allemaal saam. Die nagmaal gaan plaasvind op die 19e november, en die orde word elke jaar veranderd, so hierdie jaar is dit nog blok 1 en 3, en dit is net een riglijn, ons sê nie, jy moet daai tyd daar wees, nie, onthou dit, het half 9, blok 1 en 3 het nagmaal half 9, en blok 2 en 4 het nagmaal 10 uur. Jy weet, ons kan nie anders nie, ons gemeente is te groot, so ons moet allemaal op apart die twee tye dit gebruik, die nagmaal gebruik. Dan die diakonievergader direk na die eredienst. Pietie gaan die afkomende week operasie kry, ek sien dit saam sommer hier, baie sterkte, ons dink aan jou. Dan het ons al gesê, en ons het so rukkie terug gesê, oom Niek en Tannie Tinkie gaan na baie jare, gaan hulle Pretoria toe, en oom Niek het vir ons gesing nou al so 'n paar sondae terug, wat hy baie gedoen het, en ons het op versoek van baie gemeentelede twee CD's het ons gemaakt van oom Niek se sang. Dit is achter by die kiosk beskikbaar, julle kan hulle daar bestel, dit is prachtig, ons is baie dankbaar vir allemaal wat daaraan gewerk het, maar oom Niek en Tannie Tinkie gaan nou in ons baie seën en sterkte, oom Niek en Tannie Tinkie, mag dit een mooi tyd wees. Oom Niek is bietjie bekommerd, hy sê, hy dink hy gaan terugkyk en in 'n soutpilaar verander. Nou, het ek nou daar oor gelê en dink vandag, maar ek dink, hy moet ook maar net terugkyk, want as jy vorentoe kyk, lees Sodom en Gomorra, hierdie is die beloofde land. So om nie kyk maar terug, en om vorentoe is die verkeerde plek, maar baie seën en sterkte vir julle, mag dit een baie mooi tyd wees, en mag die Here oom hulle met redelike gezondheid nog seën, en oom en Tannie Tinkie dit mag ervaar. Julle bly deel van ons in ons hart. Dan lief en leed, oom Sarel Venter het die heupoperasie gehad, hy is uit die hospitaal, so ons dink ook aan hom. En as julle hom sien, bel vir Richard en Lea, want hy is op die stadium weg. So asseblief, hy ry deur Mosselbaai, ek is reg Richard, nee, hy is weg. So oom Sarel het die jeug oop operasie kry, hy is baie keer die mekaar. As julle hom sien, is een kleinerige oompie, asseblief bel ons. Ons gaan nou soek na die diens, vir hom so. Dan, Tannie Mai van die Merwe, sy been is onder die knie afgesit, sy is in Wiedamet, en dit gaan maar moeilik daar, maar sy behou die geloof en positief. Oom Willie Neteling was ook in die hospitaal gewees vir so in en uit, hy het net gaan kyk of het nog goed lyk daar, maar hy is alweer thuis, ons is bly, baie sterkte vir hom en Tannie Annetjie ook met sy hart, waar hy baie moeilikheid gehad het, en amper sê ek uitgepaas het, sy bewussyn verloor het, so baie sterkte oom Willie.
dan, broeders en sisters, kom ons hoor nog siekte, moeite, voorbereiding wat nodig is. Daar is een hele paar mensen in die gemeente wat kanker het, wat behandeling krijg. Het is ons baie lekker om Irina hier te zien, sy sit daar achter. Sy is in die middel van chemotherapie en ons weet of een keer sy nou al in die hospitaal was. Dankbaar dat jy hier mag wees. Maar daar is baie van ons lidmate en mense wat wacht voor operaties en so drale in ons gebede. Dan, broeders en sisters, ek kyk nie eens op, nie is daar iemand wat nog voorbereiding nodig het? Reg, en dan, Jacques en Leilani, is van ons diaspora lidmate, hy het nou half groot geword hier, ons hoor, dit gaan goed, daar word uitbreiding, ook hulle luister op die YouTube of op die internet vandag saam, so ons hoor daar, hulle is nou meer as net 2, so ons sien uit ook na die volgende babiekie wat in die gemeente gebore gaan word, so baie dankbaar daarvoor. Dan, broeders en sisters, ons mag nie sê dat Eli geval het nie, so ons sê dit nie. Hy staan op die lysie, maar mag het blijkbaar, was net vir, so nie algemeen, nee. Uit blauwkolle wat hy sê, hy het geval, maar ek denk hy het ook vir die verkeerde span geskree, en dit lis om beet gekry. So, maar baie sterkte vir Eli, ek denk hy is ook baie seer. Broeders en sisters, ek denk al wat nou nog kort is die afkondigings oor die verjaardag. Ek het net een vraag vir die ouwens wat die blok 2 se hardloop of stap gaan doen, hoe ver is dit? 3 wat? 3 kilometer en 1 kilometer. Dit klink of ek het ook kan doen. Broeders en sisters, kyk een bykie op die laaste bladsy, dit lyk baie interessant en ek dink dit beloof om vol pret te wees. Ek sal julle op die 1 kilometer stap sien. Kom ons kyk na die verjaardag. Karen Jansen van Rensburg verjaar. Sit sy daar, ek kan nie so mooi achter nas sien nie. Ja, sy sit achter nas. Baie geluk, Karen. Baie seën vir die jaar, mooi dag vir jou toegewens. Dan Jaco Jansen van 44, Jaco, baie geluk. Baie seën vir jou. Algerda Buys is nie vanmorgen hier nie, sy is so bykie in die diaspora, so baie geluk ook aan haar wat die 6de morgen verjaar, die 6de verjaar Naomi Buys. Ek het nie Naomi en Bram gesien nie, of het ek verkeerd gekyk, julle moet maar net sê. Ek het hulle nie gesien, maar baie geluk vir haar met haar verjaardag. Hanna Koetser verjaar die 6de, is oom Pieter hier. Ek dink nie, ek het hom nie gesien nie, ek het hom gister gesien, so, oom Pieter is nie hier nie, maar baie geluk vir hom en tannie Hanna. Dan die 6de verjaar Anton Esterhuizen, sal jylle vir hom sê, ons sê asjeblief, Poppy, jylle vir hom sê asjeblief, ons sê, baie geluk met die verjaardag. Dan tannie Tersha Jager verjaar die 6de, tannie Tersha, baie geluk, sien, een mooi jaar. Die 6de was een vol dag, so, en Ilse verjaar ook die 6de, Ilse, geluk met jou verjaardag. Dan oom Niek van der Walt, verjaar die 7de, oom Niek is daarom nog hier, om oom kan geluk wens, baie geluk, mooi en jaar en seën toegewens, ook met al die verandering in die soutpilare. Dan Annette Venter, verjaar die 7de, Annette kan nie hier wees nie, sy het die heup vervanging gekry, so baie geluk aan haar ook die 7de, mag dit een mooie dag wees, oom Sarel, verjaar die 8ste, komende week. Angeline Stein verjaar die 9de, Angeline is nie vanmorgen hier nie, ek is seker, ek het hulle nie gesien nie, dan Alta de Plooi verjaar die 10de, Irina, sy vir haar sê, sy is in ons diaspora, sy vir haar sê geluk op die camera, baie geluk Alta met jou verjaardag, en dan Dinkie van die Berg verjaar ook die 10de, ek het nie vir Dinkie hulle hier gesien vandag nie. So Dinkie ook baie geluk met haar verjaardag, Jacques Duplessis verjaar, die 11de Jacques, geluk met jou verjaardag, baie seën vir jou ook, en Martie Link verjaar ook die 11de. Martie, geluk met jou verjaardag en baie seën. Ook vir al ons gaste en allemaal wat saamkyk op die internet, baie, baie geluk met die verjaardag hierdie week. Is daar nog enige afkondigings, broeders en sisters? Die katkesasie kamp, die afsluiting is volgende sondag. 12de is ek reg. Ja, volgende sondag. Goed, daar is nog katkesasie vanmorgen. So, baie geseënde week vir jou allemaal toegewens.